dankie Linda dat ek van diens kan wees aan jou en jou familie. Vertel die publiek daar buite, hoekom het julle my ingekry? Ons het twee French Bulldogs en dit was net 'n probleem. Hulle is 1 jaar oud en een was 11 maande oud en stelselmatig het hulle meer en meer begin beklei. Initieel was dit net oor kos, maar dit het nie gebly by kos nie. En ons het geweet ons moet iets doen en ek dink dis 'n tipiese geval van nie die honde se skuld nie, ons skuld. Ons het hulle nooit reg hanteer van die begin af nie. Ja, nee, ag, en julle was so committed geweest en ons kan resultate sien, verseker. En nou dat ons die opleiding gedoen het en jy was nou 'n rukkie met my, hoe vind jy vir Benoit op die oomblik? Ek dink wat hier gebeur het is net 'n wonderwerk. Waar hy natuurlik seker insecure gevoel het en daarom die hele tyd by my wou gewees het. Ek kon nie beweeg het nie. En dit klink miskien baie romanties, die idee van jou hond, jou beste pel of wat ook al, maar in die praktyk werk dit nie. En ons het regtig 'n totale ommekeer gesien in 2 weke. Dis awesome. Nou ja, voordat ons nou gaan, moet ons nou eers vir die publiek daar buite wys vir Benoit. Hy lê nou so lekker daar. Daar is hy, Benoit. Beauty. Is jy 'n big boy? Hello, beautiful Ag, het boy. hy as sy big boy. Hello, beauty. Ooh. As Dis sy, Benoit, ja. Prins Benoit. Ja, Prins Benoit. Prins Benoit. So vreeslike dankie Linda, ek waardeer opreg en hou aan met julle oefen. Dit gaan nou net wees omdat julle moet oefen, so wel gedaan en baie dankie vir julle commitment. En Jeanette, net as iemand iets wil weet, praat met ons. Ons het 'n probleem gehad. Vreeslike dankies, ek waardeer. Okay, bye.